Hallo, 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 hallo geliefdes. Ja, professor Aubrey Burger hierso. JCR MTS. Hallo oor Gauteng. Hoort nou mos nou al te weet, dis waar ons is en dis waar ons vandaan is. Ja, ons ander geesgevuldes, broeders en susters wat saam met ons verskyn hierso op hierdie kanaal. Saam in Brakpan en in Port Elizabeth. En Germiston ook van tyd tot tyd. Ons twyfel baie keer oor hoe lief God ons werklik waar het. Ons debatteer dit met tye. Ons het twyfel daarin. Is dit nie? Maar ek wil vandag met u 'n paar versgedeeltes deel van hoe lief ons almagtige God en Hemelse Vader, Yahweh, ons liefhet. Hoe hy ons werklik waar liefhet. En jy hoef jou nie daaraan te twyfel nie. Kom ons begin met Psalm 121 vers 8. Yahweh sal jou uitgang en jou ingang bewaar, van nou af tot in ewigheid. Ja, tot in ewigheid gaan hy jou uitgang en jou ingang bewaar, né? Psalm 31 vers 3. Yahweh het aan my verskyn uit die verte. Ja, ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. God het jou lief met ewige liefde, geliefdes. Ewige liefde. 2 Tessalonisense 3 vers 3. Maar Yahweh is getrou. Hy sal julle versterk en bewaar van die bose. Ja nee, dis 'n feit. God is getrou. En hy versterk ons op 'n daaglikse basis. Ons besef dit nie eens meer, want ons vat dit ons vir algemeen. En hy bewaar ons van die bose, geliefdes. Daar is so baie bose dinge wat oor ons paaie kom elke dag, wat ons eers besef nie, wat God ons teen bewaar het. Psalm 68 vers 19. U het opgeklim in die hoogte, u het gevangenes weggevoer. U het geskenke geneem onder die mense, ja ook wederstrewiges om daar te woon. O Yahweh Elohim. En ek sluit graag af met die volgende ene, 1 Petrus 5 vers 7. En ons is almal is veronderstel om hierdie skrifgedeelte te ken. Want God het ons so lief dat hy dit vir ons sê. Hy sê vir ons, werk julle bekommernisse op my. Ja, werk julle bekommernisse op hom, wat julle sorg, want hy sorg vir julle. God sê, werk jou bekommernisse op my, want ek is tog die einde van die dag een wat vir jou sorg. Jy mag dink, jy sorg vir jouself, maar as dit nie vir my was, jy sou nie vir jouself kon gesorg het nie. As dit nie vir my was, jy sou nie kon gedoen het of vermag het wat jy heidaglik doen het. As dit nie vir God se liefde was nie, daardie ontsettende, onophoudende liefde van hom het, sou ek nie beskikbaar, of sou ek nie moontlik eers hier kon gewees het vandag, om met u te gesels oor die liefde van God nie. Want dit is deur sy genade wat dit gedoen kan word, en dat dit wel gedoen word, deur sy seun, Jesus Christus. Onthou, die weg na die hemel, na die koninkryk toe, is deur Jesus Christus. Deur niks en niemand anders nie. Nou ja, geliefdes, my nommer 076 479 7517. Tot volgende keer. Shalom.